Welkom by ons derde episode van Vat die Spoor. My collega en mede-aanbieder Hanke sit daar op die punt van die tafel. Hanke, welkom. Dankie. Dankie dat jy weer hier so is. Tussen ons sit 'n ander goeie vriend van my, Anton de Wet. Anton is van die company Hunt Essential, is jy op die agterblad van Wild en Jag kyk vir die laaste klompie jare. Dis hulle maatskappy wat daai bladsy het. Daar het 'n klomp produkte wat hulle invoer, maar omdat ons fokus hierdie maand in ons Wild en Jag op Big Game, het ons vir Anton gevra om in te kom met sy produk wat hierdie maand op die voorblad van ons Wild en Jag tydskrif verskyn. Anton, julle ouens is die invoeders van Aimpoint produkte. Ek gaan jou 'n bietjie later meer daaroor uitvra, maar julle doen dit al 'n geruime tydjie. Ja, Stefan, nee, kyk, ons is nou seker die goeie 5, 6 jaar besig met Aimpoint. Ons Aimpoint die produk is 'n fantastiese produk om mee te werk. Ons is nou so rukkie terug, was ons weer in Swede gewees. Ek het vir julle 'n paar modelle gebring hierso. Toe het ons net so 'n warranty, as ek nou die Engelse woord mag gebruik, en produk opkikkersweek gehad in Swede in Aimpoint en 'n regte lekker ding wat ek teruggebring het is van daai week af is toe die ouens vir my sê, luister, maar op jou warranties wat jy kry, vervang ons omtrent die produk 99%. Toe gee hulle net vir ons die specs op die geskiedenis op militêr en in die kommersiële kant. Militêr beteken 'n professionele kant wat vir al die militêre magte in die wêreld verskaf, ja. En dan jou kommersieel is jou optics wat ek nou gebring het, jou wat meer vir die jagter dien. Ja. En wat hulle vir my gesê daai dag of daai ja, daai week is, hulle het Aimpoint het 0.35% terug. Ja, return in Engels. Return persentasie. Ja. So dit wys jou net gee nie maar net 'n idee van watter lekker produk dit is om mee te werk. Hoe gehard hierdie produk is. Hoe gehard hy is. Ek bedoel die ouens spring uit voertuie om hulle van waar hulle mense doodskiet tot waar diere 'n mens kan doodtrap. Ja, gebruik die mense hierdie produk en die goed pak jy op. En in Europa, ons kom nou net 'n paar weke terug, 'n maand terug, amper 'n maand terug van die Iwa skou af. Eindpunt is een van die groot uitsellers daar en die groot mark daai kant is dryfjagte. Ja. Engelse woord is driven hunt. In Afrika is dit bietjie andersom. Die ouens gebruik Aimpoint vir die ouens wat nog nie die produk so goed ken nie. Julle is meer as welkom in die Wild en Jag. Is 'n baie oulike informatiewe artikel oor al die produkte wat 'n jagter kan baat by in Afrika jagtoestande. Hulle het geen vergroting nie. Dit is wat die ouens in Engels noem 'n red dot sight. So dit is 'n dis die ware prentjie wat jy sien na jou teiken toe. Kyk jy nog steeds deur, die enigste verskil is in jou optiese lens waardeur jy kyk is 'n rooi kolletjie wat jy kan instel. Al die produkte het dit, al die modelle het dit wat jy kan instel. Hierdie goeders kan baie akuraat skiet. Die produkte het verskillende, gaan lees gerus daar, maar dit verskillende grootte kolletjies aan die binnekant vir verskillende applikasies naby bietjie verder. Ou jag baie suksesvol. Ek het hierdie is die nuwe model. Hierdie is die H2. Ja. Ek het die H1 gebruik ek op my 450 rugby. Ja, ek het gesien. Ja, lekker al gemsbokke in die bosveld gejag met hom, het al 'n paar varke bietjie verder geskiet. Ou wil mos altyd kyk of gaan dit. So ongelooflike produkte. Op daai punt, dankie. Ons het die laaste twee programme al daaroor gesels, maar ons gaan hom deur die reeks want dis die ding wat ons wil vestig en ons wil met dit hardloop. So die beperkings wat ons van gepraat het. Jy het van toerusting gepraat wat ons beperk. Is optics. Ons wil dit graag beperk en hier is nou 'n kans wat jy jou optics kan beperk, maar nog steeds hulmoel het. Maar ons gaan nou daarby kom as ons oor ons jag praat, oor die bosbokjag. Hanke, ek wil vir jou vra, jy's 'n beroepsjagter. Ek dink jy ons gaan 'n kykerskompetisie loods om te loer met jou kleer van jou baard watse kant van 35 jaar is jy, maar ek wil vir jou op daai punt wil ek jou vra. Stefan is laag. Hoekom? Op daai punt wil ek jou vra, hoekom wegbeweeg van 'n oop visuur? Op 'n tyd kom dit in 'n jagter se wat is die rede en dan hoe pas hy aan? Wat doen jy? Kyk, ek dink in ons lyn van besigheid. As jy met 'n ding soos 'n dubbelwerk of enige groterige kaliber is 'n oop visuur altyd die beste ding. Dit's klein, kompak, maklik dra. As jy hom skouer werk, hy vinnig en. Maar ouderdom, kom man, hè. Hy kom se dief in die nag. Ja. So, jy weet, sodra jy nie meer kan fokus op jou agterste versier en jou voorste versier en die teiken saam nie, raak dit 'n probleem. Ja. Veral in 'n gevaarlike situasie. Presies. Nou het jy nodig
Het is een gevaarlijke scenario, daar is baie druk op jou, je moet sekere besluite reg neem, en ewesklik kan jy een van hulle nie in focus kry nie. Nou, op daai specifieke punt, denk ik, is precies waar hierdie type product inkom. Want nou het jy net twee focuspunten, nie meer drie nie. Jy focus net op die rooikol en op die dier. Ja, Anton. Anke, ja, dit is absoluut die waarheid. Ek bedoel, groot mark wat ons het is jou ouer mens wat sê, ach, kyk jou, ek sê nie, jy is oud nie, Stefan het jou gesê. Maar nou, ons ook kan op my ouderdom al begin oppak. En ek voel ek my eie heen. Ek is maar 25 jaar jonger as jy, so, dis nie. maar nee, dis 'n groot deel van ons mark. Ouens kom na ons en hy sê, dit raak vir moeilik om die korrel in die versier op te maak. Hy wil nie 'n teleskoop opsit. Ja, kyk Stefan, die ding is, die groening van die eindpoint ook, 44 jaar terug het, was hulle die beginners van Red Dot Sites. So hulle het parallax uitgedink. Hulle eien dit omtrent. Omdat die Red Dot parallax vry is, is daar nie 'n sekere manier hoe jy jou wapen hou, of moet skouer, of... En jy kan daai ding maar toets. Jy kan jou kop skuif agter daai optiek sites soos wat jy wil. Ja. Die kol bly op die teiken. Hy bly op die teiken. So as jy nou gemaklik, as jy agter 'n quest buffel aan is, en jy kry jou dubbel, nie eens op jou skouer nie, maar jy kry dalk die dot ergens in 'n teiken, dan gooi jy. Ja, en as die dier weghardloop, ek bedoel, jou opvolgskoot is net soveel makliker. Ja. Soos Hanke gesê het, jy sit letterlik net 'n dooitjie, 'n rooi kolletjie op die teiken waar jy moet skiet, en dan gaan jy. So dit is 'n groot voordeel van die optiek en dis is 'n groot deel van die mark, en dis hoekom ons baie belangstel in ding, ja. Ons het geraak op die artikel, Aimpoint gaan ook by Hantex wees. Hoekom is ouens, ek weet daar is baie invoeders en verspreiders is by Hantex, en Hantex is in Suid-Afrika, is dit 'n skou vir die publiek. Jy gaan soos toe jy koop produkte. Ja, ja. Hoekom is dit belangrik vir iemand soos jy, wat die invoerder en verspreider van die product is, jy verkoop nie self by die skou nie, maar hoekom is dit belangrik vir jou om daar te wees? Wat kan die kliënt by jou kom leer by die skou? Weet jy het, Stefan, baie, en ek moedig die handelaars ook aan, om het draai te maak, en om hulle werknemers aan te bring. Nie die publiek nie. Nie die publiek nie, want die ding is, daar is, as baie belangrike eigenskappe om te deel met een product soos een Aimpoint, wat die publiek nie van bewus is nie. En wat selfs die verkoopsman dalkie in sy kop onthou beter kan leer ken. Om hom te ken en dan natuurlik om die man op die straat, as hy daar kom met hy van A tot Z met hy weet oor die ding. As hy daar wegloop met hy weet, ek soek die ding, dis wat ek wou gehoor het en ek het nog 'n bietjie ekstra gehoor. Dis maar die doel van die oefening. En met 'n ding soos 'n Aimpoint is dit belangrik, want dit is nie in hierdie klas van produkte is dit nie 'n goedkoop produk nie. Dit is van jou topprodukte in sy soort. So ek dink is belangrik om my opleiding te kry. Het sy jy 'n eindverbruiker is of jy 'n groot kleinhandelaar is en die produk in jou winkel aanhou. So nee, ek dink is 'n gilde geleentheid, nie net vir Aimpoint nie. Ek meen Hantex is daar vir 1001 ander produkte. So enige ou wat belangstel in hierdie tipe goed, kom gesels gerus met Anton. Hulle stalletjie nommer is agter op ons tydskrif. Ja, kom maar met die ouens te gaan gesels. Hanke, daai beperkings waarvan ons gepraat het, Ek wil hê Andrew moet gou vinnig vir ons hierso daai scenario optrek op die skerm van jou koede. Met die koede, ons hardloop dalk nou 'n ding vooruit na volgende maand toe, maar dis presies om vir iemand te wys hoeveel moeite dit vat om my laaste 400 meter tot by iets te kom in 'n oop berggedeelte. So en dit is wat ons wil bereik. So hou hoef nou nie net 'n oop versuur te gebruik nie. Hier is ander middels wat jou kan help, wat jy ook op jou geweer kan sit om my selle ervaring te... Precies, jy weet, ons het daai kudu in daai berge van Loskoopdam het ons om op 1.5 kilos, denk ek, die eerste keer gesien. En het ons, wat is het, 3 of 4 uur gevat om uit te kom, die laaste 400 meter van daai ding was op ons boude gewees. Ja. Verstaan, ons het gekruip, want boe op die berge is daar nie redig plek om weg te kruip, is maar savanna daarboven. En dis wat ons wil reg kry. Daar is gesoute ouens wat ver kan skiet, waar hy koede op 600 meter kan plas skiet. En dis 'n kans op sy en ons gaan later in die jaar definitief daaroor op gesels, jy weet, maar om jou, vir my om jou te kry op daai afstand wat jy geskiet het, wat was die afstand? 88 meter. 88 meter van 1.5 kilos af om jou op 88 meter te kry met jou 500 om my skoot te skiet. Dit was die bevredigende deel van die jag. Ja.
Dit is hoe ons het gedoen het, dit is waar ons gaan het, dit is wat ons bespreek en dit is wat ons gesê het ons gaan. En waar kom het vandaan? Ek het vroeger vandag toe dink ek aan een story wat jy my vertel het. Met waar jy, ek weet nie wie op wie se rug gelê nie, jy of die pygmee? Die pygmee het my rug gelê in die reënwoud. Die olifant, vertel vir ons net vanaf waar hy. Het is gekweste olifant gewees, langs toe die koor te maak, maar hulle is so klein, so hy lê op my rug, ek lê op my maag. Dis in Kameroen? In Kameroen, in die reënwoud. En as ek my geweer voor en toe druk, so kan ek in die olifant se voet raak. So hy lê in my oor, laat hy op my rug, laat hy in my oor kan praat wat hier aangaan, my gebroken Frans, moet ek nou verstaan wat hy vir my sê, en ons kan sien hoe bloei hy. Maar ek kan net sy voet sien, ek kan nie sy lyf sien nie. Waar is dit lê? Hy sit nou 10 tree achter, hy sien ons nie eens meer nie. Verstaan, so dis 'n toentale gemors, maar dis hoe daai goed. En dis wat daai ervaring vandaan kom, want dit het vir jou iets geskep en jy is in 'n scenario in wat die groot ding wat jy gedra is die afstand. Ek het daai dag besluit, as die olifant op ons trap, moet hulle ons nie eens uit mekaar uit probeer kry nie. Hou hom te sommer net so saam begraaf. So een trap, ja. So, so drie vlee met een klap. Luister, julle twee manne, dis ongelukkig altyd wat ons het. Ons is 'n bietjie beperk, maar vreeslik dankie vir julle altyd se tyd. Hanke, dankie, dis altyd lekker om jou hier te hê. Anton, vreeslik dankie. Dit was lekker dat jy die produkte kon saambring en dankie vir die... Kyk na hierdie produkte, is 'n goeie produk. Dankie vir die insiggewende artikel en enig iemand wat meer wil weet, julle hoef nie net by die artikel te hou nie. Bel die ouens van Hunt Essential, hulle sal vir jou alles kan vertel oor die eindpunt. So, onthou ons intekenpryse, soos elke maand in Wild en Jag. Volgende week het ons 'n interessante gas hierso. Hanke is ongelukkig nie hier volgende week nie, hy het ander verpligtinge. Ons skryf vir Steven Palos, vir die van julle wat nie weet nie, hy is die hoofuitvoerende beampte van een van die grootste jagorganisasies in Suid-Afrika, Chaza. Ek en hy is volgende week alleen in die atelier. So, tot volgende week donderdag. Baie dankie dat julle ingeskakel het. Dankie.